Jij zal alleen en die trouw van mijn land. Jij zal alleen en die hospitaal van mijn land. Hoi, Heer. Wij zijn hier met elkaar. Yes, Lord. Als hij kennis, verlaat hij Louis. Amen. Yes, Lord. Glory. Is een getrouwer. Is een vriend. Hey, pastor, sta jou verlaat. Maar lieve Jesus, ik zal jou nooit verlaten. Amen. Yes, Lord. Amen. Amen. Die vrouwman zal jou wel roepen en zeggen, man, als ik mijn woord doe, man, dan zie ik dit voor jou. Jesus. Ik zal zeggen, mijn vrouw, als ik mijn woord doe, man, ik zie dit voor jou. Ja, dank je. Van de werk ga je. Discuss aan de promo. Werk ook in Jezus. Amen. Daarom krijg je moed dierbaar. Schep moed aan Christus. Ai, dierbaar is. En kijk zo, gisteren. Die status van die mensen. Kijk die status. Maar ik versta niet die taal niet. Ik versta ook niet die Engels niet. Maar zoals die man staat en preek. Hij bouwt mij zo op. Hij zegt, man, jij kan zingen. Maar hij zal jou niet troosten. Jij kan goede dingen doen. Maar dit zal ook niet met jou troosten. En mami kan ook niet met jou troosten. Je kan redden. Maar hij zei net zo, aan de oorgave. Je oor. En Christus. Ja, volgens met Jezus. Niemand anders niet. Skep moed en Christus. Amen. Skep moed en Christus. Voor ik met die schriftje kom. Er komt Jezus daar zo. Samen met de disciples. En hij vraagt een vraag. Hij vraagt nou. Wat zijn die mensen? Wie is ik? Hierin zegt Johannes die tover. Daarin zegt die prediker ook. Daarin zegt wat? Nou, maar dan vraag je weer voor hulle. Nou, wie zijn jullie is echt? Yes, die daar aan mij. Daar is die daar aan mij. We zijn nou. Simon Petrus, ik weet niet wat ze begonnen met hij van gespeeld. Hij zegt, dat is Christus. Jij, zie hem van. Amen. Nou, wat betekent Christus en mijn leven? Amen. Christus, wat hij doet. En wie is hij in jouw leven? Amen. Yes, Lord. Jesus. We zijn nou. Ik heb het zo wat alles in het wassen. Ja. We wassen aanzien. En als die mensen uitgeroepen worden, dan sta ik ook bij Jezus. Amen. En die klagen beleid. Ja, kijk, moeder. Kom die was liever nog de Heer aan hem. Dan sta ik hier te Jezus. Yes, Lord. Als ik in mijn vriend rond ga lopen en daar komt en ik is op een pad en ik wil zomaar gaan weg, dan is man net achter die bos, dan zit ik zomaar, dan los ik die hoed aan en dan als ik klaar gebed, dan sta ik weer op, dan los ik die hoed aan. Als hij zo daar voor mij gaat brengen, dan voel ik, oh, ik moet dit zeggen. Yes, Lord.
die geheim. Want die liefde was bijstand hiervan. En ik ga met je hier, hoe niet dat je aan me, dan ik alles niet zo meer gezegd, alles je alleen. Weet dat is een oor. En dat is een oor wat je leest. Dat was die feeste wat ik gehad heb. Ik kan niks doen, niet. Maar dat is een woord wat mij dophoudt. Dat is een woord wat mij luistert, wat ik praat. Yes, Lord. Maar ik kan niks doen, alleen aan hoe het alleen is. Dus hoe Christus voor mij betekent. Amen. Die liefde was bijster. Amen. Bijster in Paris. Bijster. En als ik omdraai, dan ben ik. You know what ik nou slap. Amen. You know what ik slap. Amen. Want ons snelheid voor is dat goed je meer deel. De wet was ook in ja. Amen. De wet was ook voor mij zo iets die geliefd. Dat is recht. En ja, en je gedachten. Iets wat ik afgeleerd heb ook. Mijn pastoor leert daar zo. Mijn plek hij zit hier zo net zo kijken. Maar die zullen horen ik ben. Maar hij weet. Ik ga dingen met je. Zo zou ik maar praten niet voor morgen. Maar hij weet dan. Amen dierbaar. Yes, Lord. Glory. Maar iets zit. Laatst week de Heer heeft hier gepraat met ons. Hij zegt, die wat eerste is, zal laatste wees. En die wat laatste is, zal eerste wees. En toen we dat weer toen lees ik die schrift. Ik ga terug naar die schrift. Hij zei, nee, wij is geroepen. Maar man dit verkies. Amen. Yes. Oh, hierbaar is. Wij is geroepen, doe je dat je kan. Maar man, als die Heer zegt, die wat eerste is, zijn laatste is, en het bij keer gaat met de Heer, hoe kom je dan zo? Dan word ik nou laatste toe, of hoe is het? Dat is recht. Amen. Goeie tabarai. Hierbaar is Romeinen 5. Kijk vers 8. Romeinen 5 vers 8. Amen. Je moet net weten. Die betekent het hier. Iets in de Miriam. Iets zie je als niks. Maar voor die Heer betekent iets. Yes, Lord. En hij zegt, zal Jezus niet gekomen en hij moest gesterven en hij moest geleden. Als ik niet voor God iets betekent. Ja. Jezus moet eerst voor mij sterven. Wanneer die liefde van God heeft gedraaid dat die ziel moet gestuurd worden. Hij moet zijn ziel sturen voor die volk. Amen. Die schrijving is maar God bewijst zijn liefde tot ons daarin. Dat Christus voor ons gesterven toen ons nog zondaar was. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord. En God heeft zijn liefde bewijst aan ik en u, wat in die wereld rondgedwallen. Rondgediepen. Die man heeft gebied. Hij misschien een jelle gebied. Maar ik heb niet gebied dat ik zijn bekeer niet. Terwijl ons nog zondags was, heeft Jezus voor ons gesterven.
ons deur die wêreld gaan. Het Christus vir ons gesterwe. Ons het rondgedwaal. Ons het hy lewe gelewe. Maar Christus moet vir ons sterf. Amen. Amen. Yes, Lord. Amen. Glory. Daarom sê die woord, maar so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat die wat in hom glo. Amen. Amen. Ons kyk al die tyd. Amen. Want Christus het klaar vir jou gesterwe. Amen. Terwyl ek en u 'n rou sondaar was. Maar die mami bezig. Terwyl ek en u niks geweet het. Amen. Amen. Here prys. Wanneer hy kwaad zijn draaien. Nou, ben je niet bezig aan hoe bij mij en zei jou dat je moet nog plan maken. Terwijl je daar al zondaar is. Omdat je daar in elkaar naar die opa nog wat zit. Hoe je ouwe allemaal bij het komt hier. Dat je gaat in een grip die pas die nooit gaat allemaal maken. Amen. Listen up. Kom sin. Kom sin. Kom sin. Ik weet niet hoe kom niet. Maar Christus is klaar voor mij gesterven. Terwijl ik nog zondaar was. Yes, Lord. Maar nou die weer. Yes, Lord. Amen. Ik denk dat als een officier, als schrijf wat praat. Ja? Brengt hij schrijven, waar is nou een klein? Is dat klein? Schrijf. Ik denk zo. Dat is, ja. Amen. Officier skien met maar wat ik weet niet. Ik denk hij praat van, ik denk, kom ons lees om en dan luister ons. Efesiërs 1 vers 4. Hij zei, soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld om heilig en sonder gebrek voor hom in die liefde te wees. Sien, terwyl nog die wêreld nog nie geskep was nie, het God al klaar van ek en u gedink. Yes, Lord. Het die pas. Glory. Ek wil nou toe het hy skryf hier daar lees toe dat hy het sê. Dit was ek in Salmo toe sê het sê. Het God al klaar geweet Abraham moes gebore word en ek moet vir hom gaan sterwe. Yes, Lord. Ons beteken vir God iets. Yes, Lord. Alles sal ons die genade gekry het. Amen. Kan ook weer uitkom. Ons beteken iets vir God dierbaar is. Is daarom wat hy sê, die wat eerste is, sal laaste wees. En die wat laaste is, sal eerste wees. Moet doen. Die mense sal dink, hy is beter as u, beter as ek. Maar hy wat so dink, sê die Here vir my voor hom. Of voor u. Amen. Yes, Lord. Voor die grondlegging van die wêreld. Het God al klaar van ek en u. Amen. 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 Yes, Lord. Hoe jy André. Elokek ais na vida, si sado china mua. God weet van ek en u. Hy ken van my. Yes, Lord. Amen. Daarom hoe was hy? Bang te wees hy. As die mense maar uitstap, ek sê hierdie mense wat ons sê, hulle wat nie die Here het nie.
stap uit man. Dit is man die sak hoe die Here die, maar hy man stap uit. Amen. Satan no leba kauma kona to leba sanya suma. Kom laat ek vir jou bid. Kom man, kom. Ja. Amen. Sit down. Yes, Lord. Amen. Amen. Prys die Here. Yes, Lord. Prys die Here. Kom ons gaan gou. Ek praat nie in die mond van die Here nie, maar ek wil net vir julle ietsie sê. Kom ons gaan by Matteus, wie was dit? Matteus 10. Kom ons gaan net goed daar. Ai. Ja, sorry. Dit net wat die Here sê. Ek hou daarvan, God praat nie teen sy woord nie. Hy is net nie aan. God profeteer ook nie teen sy woord. That's right. Jy moet luister, as die mense profeteer, moet jy nie stem nie. Kyk, luister. God profeteer ook nie teen sy woord nie. Amen. Soms tyd bro, ek moes dit al in geleer en gesê, hey, jy moet weet, jy moet leer man, jy moet woord nie lees. Maar ek het hierdie tyd sê, daai as ek was daar, ek kan mos nie lees nie, man. God profeteer nie teen sy wil of teen sy woord. Hy koe dit nie skoon. As jy maar, toe sê dit, aan die boodskap bring, toe gaan ek onmiddellik na die woord toe. En gaan kyk wat sê die woord. Yes, Lord. Hoe kry ek die woord? Dat eerst is en laaste is. Toe weet ek hoekom. Amen. Die Here het hier gepraat. In Matteus 10 vers 26. Sê, nee, no maar. Hierdie Here, ons kan dinge maak. Moet ek lees of moet julle self lees? Kom ek lees self. Ek hou daarvan. Ek leer ook om te lees. Amen. Het ons gekry? Yes, Lord. Ek wil ook hê julle moet in Engels lees dat ek ook luister wat sê die woord. Matteus 10 vers 26. Ons sal kyk daai 27. Ons sal kyk daai, kom ons kyk 27. Hy sê vrees hulle dan nie. 26, Matteus 10 vers 26. Josef hou die kinders. Kyk daar. Aku tolong pakai. Oei, rawan korba. Amen. Yes, Kom ons Lord. lees. Here blessing. Hy sê, vrees hulle dan nie, want daar is niks bedek wat nie ontdek sal word nie. Ja, Here. Amen. Amen. Prys die Here. Yes, Lord. Kom ons lees die woord nog. Vrees hulle dan nie, want daar is niks bedek wat nie ontdek sal word nie. En verborge wat nie bekend sal word. Daai kan sou. I'ma say. Ja? Amen. Yes, Lord. Amen. Glory. Is ek verkeerd nie? Yes, Lord. Vrees hulle dan nie, graviteit au, het kemo au, kuna duka ho, my kuna, dat is het. Moet hulle nie vrees nie, die graviteit. Daar is niks wat bedek is, wat sal ontdek word. Amen. Halleluja. Ja? Verborgen wat nie bekend sal word. Yes, Lord. Ai,
ken die woord of ek praat nie wat die Here gesê, wat die Here het gepraat. Daar's dinge wat ek sal. Wie ek nie. Ja. Dis waar. Langkar. Wat dan jy nou kou dan jy goed jy gaan man. As kyk, maar is die skrif wat sê, is dit Hebreërs. Ai, sorry toch hier Paris. Ek wil net so gaan. Yes, Lord. Want ek, kom ek praat daar so op, daar so 27, hy sê, wat ek vir julle in die donkers sê, vertel dit in die lig. En wat julle in die oor hoor, verkondig dit op die dakke. Ja. Amen. Naam afgeet. Hoor my, toelaat my. Ja. Julle word ons gesê as 'n profeet. Jy word gesê in die hand. Jy word dan gesê, maar vertel dit in die lig. Amen. Tyd chanda. Ja? Yes, Lord. Thanks that. I'ma say. Ja. Naam afgeet. Baie keer sê ek vir Amen. mami, sê vir my iets, dan sê ek, mami, jy moet nie praat nie, hoor. Los die mense los. Moet nie praat nie. Onek wat sê dit daar sê. Mi ba na ko. Amen. That's Onek right. sê kuri sê, mami ma di ko kwa. Mami ko na ko. Tua. Ay. Ja. Dat is allemaal. Ja. Hey, toen die Here vir haar gebruik, sê sy een man wat daar rondgeloop het. Kyk jy, sal nie maar jy na my ouetjie. Nou, die Here sê vir haar, die man moet na jou toe kom. En die man kom reg as hy gaan sê vir hom, luister, ek het iets met jou. Die Here sê ek moet met jou kom praat. Jy moet daar by my eens kom, hoor. Ek kom dit gaan hier as sien. Dit gaan hier. Here. Ek kan sien by die huis nie. Maar die man kom by my vrou. En hy word uiteen gesê wat sy gekry het. Yes, Hy Lord. vertel dit in die lig. Glory. Wat sy in die donker. I'ma say. Hè? Sien jy hoe dat almal hier moet die mense na my kom so. Yes, Lord. Glory. Hem sommer belei. Here ons. Ek dink die man het belei jy. Sabat my vrou. Yes, Lord. Sien jy my khaga barang ngadi termaga semua kumura me khana dai man se vrou. Tadi video gesê. Tidak mi ba testar. Yes, Lord. Sabe que eu assim? Eu vou dizer. Se que pensa assim. Se situa o Hey. Tidak que eu me ate. Se tidak que eu ando. Ei, tá de medo. So vertel wat u kry, wat hy sê, u wat dit praat nie. Hy sê u wat dit het nie, maar is God wat u gestuur het. Yes, Lord. Want daar's dinge wat bedenk word en hulle moet geontbloot word. Yes. Kom jy nie kom aan my eie, maar gebruik net wysheid. Gebruik wysheid. Wijsheid. Hebreërs Wijsheid is weer 12. anders. Ek is klaar. Oh, Jesus. Dit sê hierdie woord van die Here hier. Is anders. Ek gaan net Engels gehad het hier pas, dan kan ek hy skole gedoen. Jy sê hulle gee seker net in Afrikaans man. Leer het. Yes, Lord. Lees nie. Lees die 12 Hebreërs 4. Vers 13. Hebrew. Ja. Hier was. Ek wil net vir julle bietjie sê. Sketch. 4. Hebreërs 4 vers 13. Sê jy die Here. Yes,
Yes, Lord. Amen. Favorite. Amen. Hij zei, daar is geen schepsel onzichtbaar voor hem. Maar alles is oop en bloed voor die oog van hem, met wie ons dit doet. Ja? Yes, Lord. Kom maar samen. Is bloed. Voor God kan absoluut niks weggesteek worden. Ons staan kaal gestroop en weerloos voor die een aan wie ons verantwoordelijk moet doen. Kaal gestroopt. Tweede Afrikaans. Prijs die Heer. Amen. Dierbaar is, je kan kleren aanleggen. Maar weet het, God weet. Hij kijkt tot met die haar, binnenkant. Online bij deze, wat ik roep. Nauwsa. Matthäus 10, vers 26. Wat ik roep. 26. Moenie vir hulle bang wees nie. Die tyd kom wanneer alles wat op die oomblik nog weggesteek word, aan die lig sal kom en alles wat nou geheim is, bekend gemaak sal word. Yes, Lord. Amen. Praise the Heer. Nou, pastor. En soms denk ik niet. Het is goed om cursussen te gaan. Het is goed om dingen die die mensen geleerd worden. Het is mooi, het is recht. Ik krijg die rechten. Maar ik hou daarvan. Om begin met mijn God kennis te maken. Zodat zijn geest voor mij kan leiden en kan leren. Yes, Lord. Nou, ik heb die 3 maanden is vast. Wat ik gehad heb, gebed en voor die Heer gevraagd. Heer, hoe kom groeien die hier kerk? Hoe kom groeien jullie? Ik heb boeken gelezen waar ik gezien heb dat die man, dat hebben we ook al, die man, hij zei, je moet partijtjes maken, je moet dingen maken. En je moet zomaar voor een leden in vaderschap. En hij trekt om zo. Nou, ik vraag van de Heer, hoe kom man? Wat is fout? Hoe kan man hier in kerk? Dat die mensen niet geloven. Weet je wat die Heer doet met ons? Glory. Yes, Lord. Yes, Lord. En parasitic is salvo. Is waar. Is waar. Omdat die daar met die mipa. Ik heb zo'n beetje boeken gelezen. Hij zei, als ik preek, moet die geest hier gaan. En hij moet hier komen bij die mensen. Om die persoon wat in die zonde is, los te maken. En ze heeft niet, maar die geest moet die persoon aanraken. Amen. Ik zeg het. Hij is maar eens. Oleg Yeshua. Hey. Yes, Lord. Kom maar dit. Glory. En die bogen zo met die klippen gegooid. Yes, Lord. Dan breng je die schriftpunten. Galatiërs 5. Galatiërs 6. Is ik recht? Salomon, is ik recht? Galatiërs 6. Ja, Galatiërs 6 en 7. Hoofdstuk 7. Is ik recht? Amen. Hij heeft die schriftpunten meegebracht. Galatiërs 6. Hoofdstuk 7. Ja, hoofdstuk 6. Vers 7 en 8. 7 en 8.
Ik heb ons gebed. Ik vraag, ik pak met die Heer. Heer, hoe kan ik gewoon best groeien? Heer, hoe kom? Waarom kan ik niet groeien? Heer, ik kan. Dan kom hij niet aan, hij komt zeggen voor mij. En ik preek tijdschrift, ik preek zelf tijdschrift. Al nada hier was. Tirami, sabe o que ele pôs no Bíblia? Mami. Monitual ni tirami babi. Monitual ni. Dan Marie. God laat hom nie bespot nie. Ja. Want net wat die mens zei, dat zal hij ook maken. Ja? Hij zegt Tirami. Hij wat in die vlees zei, zal hij die vlees verdrijft mij. Maar hij wat in die geest zei, zal hij die geest die eeuwige leven mij. Amen. Es moet die Heer mee gaan. Oké. Zie je hier? Wat ik net ook net zei. Die baris, wat betekent die Heer hiermee? Hij zei eerst de moeder te houden. Zie je mijn God laat hem niet bespot niet. Glory. Praise him. En ook in hokai sentama. Kom maar, mami. Tidak kan, tidak sih. Mesti kaisa sih. Moenie 'n fout maak nie. God laat nie met ons spot nie. Wat mense sê, sal hulle ook maak. Hulle wat op die land van hulle sondige geaardheid sê, sal op grond daarvan die dood oes. Terwyl hulle wat op die land van die gees sê, op die grond daarvan die ewige lewe sal oes. Mama, vertel ik zeg maar zo. Ja? Ik ook. Ik ben daar nog vertalen. Hij zegt, ik ben daar. Of is dat 3 dagen? Raja badan ay dapat Bible kat kawabat. Yes, aku may buka. Ika so bigi sa resmat. Nesida kira não tayo buat dia iets. Amen. Nou, sa kung may sang kawa. Moenie 'n fout maak nie. God laat nie met hom spot nie. Wat mense sê, sal hulle ook maak. Hulle wat op die land van hulle sondige geaardheid sê, sal op grond daarvan die dood oes. Terwyl hulle wat op die land van die gees sê, op grond daarvan die ewige lewe sal oes. Muda kom nou praat of muda kom nie praat. Hier gaat op hier. Iba sit daar. Amen. Wie op 'n sondige geaardheid sou sy. So ek kon nie baie daaroor praat nie. Dis net eers tel kus. Ek het daai kry. Ai besen kry abu ba. Amen. Wat het die Here gebedoel daarmee? Ek het die skrifte wat nou. Ek het gedink Here het ek gedwaal. Op wat is fout? Ek het nog gesê Here, wat ek met U? Op wat maak ek nou? Nou nee, vertel dit hier aan my. Ons kan lees aan my wie op die sondige geaardheid sy
sal die dood oes. Nou, die is wat ek vir die Here gevra het. Nou, Here, nou hoekom kan Karma nie groei nie? Hoekom kan Gwabies nie groei nie? Wat is fout, Here? Sê my. Hy kom vertel my uit die skrif hier pas. Listen nou. Dit sê hier die Here. En meestens praat die Here teen die woord met my. Hey, en die drome praat hy met my baie in sy woord. Al ken ek nie die skrif nie, maar hy skrif sal duidelik by my kom. En ek sal hom soek en ek sal hom kry. Amen. So ons preek terwyl ek nog hierdie kan sonde het. Of ek preek terwyl ek hierdie kan nog iets onder die tafel het. Soos die Here sê lang en die dinge sal ontbloot word. Oe, my God, Anaske onkruid nga. Hey! Zeg je goeie, itama. Maar opa draait, Hana, zeg hij sa groei, maar ore die opa draait, Hana. Amen. Yes. Ik preek terwijl ik nog zonde heb. Ik preek terwijl ik nog dingen doe. Hoe kan die volk niet groeien? Ik wil dat die volk moet veranderen. Volk moet groeien. Maar hij wordt dat ik uitbreek. Is nog in de zon. Zit hij in Oreban? Oh, wat is dit? Hij zei de groei zal. Oh. Maar God laat hem niet bespotten. Hij laat hem niet bespotten. Want hij is ja de oude maar zit je onkruid en nooit kan hij niet maken. Zit je oude hout, zit je nog, nee goed nooit kan hij Amen. Yes. En dat je moet die woord mensen. Ik heb ook al gedacht, is dat één woord wat aan mensen. Want daar is vertalings wat begint ook maken. Want ons is moest beginnen nou die mensen. Maar daar moet vertalings weer wat begint opmaken. Amen. Prijs die Heer. Yes, Lord. Zo, Glory. Heer is baie goed. Die bedekte dingen zal opgemaakt worden. Ons het gehoord, ja. En alles is open bloot voor de Heer. En hoe ik preek, dat laat je groeien. Hoe ik preek, is dat laat je doodmaken. En hoe ik preek, zal u op die eeuwige leven gemaakt. Wat zegt? 1 Corinthians. Maar ik kastei mijn lichaam. En maak het dienstbaar. Dat ik niet misschien terwijl veranderen gepreekt heb, zelf verwerkelijk zou wezen.
Halleluja. Ik heb baie ook met die Here hieroor gepraat. En ek sê vir die Here baie keer, ek dink laas Sondag het Pastor Job daaroor gepraat, hy het gesê, is wat ek alleen praat. Ek sê, ek wil nie vir die Here 30 jaar dien, en dan moet ek verloren gaan. Ek wil nie, Mama sê, ek wil nie. die Juira. Ek wil nie. Die man is, ek wil nie. En ek wil ook nie die Here met sonde dien nie. Ek wil nie. As daar is, moet die Here my sê. Mama sê, Kai, Taradra. Ek sê altyd vir die mense, bid vir my. Ek wil nie die sonde val nie. Ek wil nie. En ek wil ook nie verloren gaan, terwyl ek vir julle die waarheid preek. Ek preek die waarheid, dan wil ek nie langs die waarheid loop nie. Mama sê, verkeer man. Ek wil nie so wees. Ek wil nie so wees. Amen. Ek wil nie met julle preek en ek moet hel toe gaan. En die mense wat jy gepreek het, hulle gaan in klaar as ek van jy. Hoe sas na si kant. Dat jy wat gepreek het, gaan hierdie kant. Los niet anders. Nee, het nie pas. Ek wil nie die leider vashou en julle moet klim en ek moet nie laat dit klim. Maar met dierbaar is die Here is baie goed. Die Here is baie goed. Ons sal baie skrifte bly. Ons sal bly, later sal ons gaan stil sit. Daar sal ook nie ene praat nie. Ons bly net stil, ons kyk net mekaar. Want wat het jy klauga? Maar ek het gestel pa. Daar wat die Here gepraat het, deur U gesê, dat Matteus 10 vers 26, waar hy gesê, die mense, hulle hou die dingetjies terwyl Christus vir ons gesterf het. Ons hou nog, ons almal hou nog. Ek weet nie wat alles het ons nie. Jesus lewe en ons het met die lewe. Niemand van ons wil eendag in die hel wees. Nie van ons nie, want terwyl Christus, terwyl ek sondaar was, vir my gesterf het. Sien hoe hy kroe het Christus ook van my geweet. Dan moet ek sterwe, nie die baas. Amen. Laat hom nie bespot nie. Dit is daar aan my goed doen jy hulle wanneer. Ek dink waar Jesus vir die mense gesê, as julle nie aan hierdie manne glo, wat die woord aan wat my woord verkondig. Ja. Hoe? Glo in my, sodat ek kom. Amen, die Vader. Mag die Here, wat hierdie mooi woorde, wat baie woorde is, Hita kabar, hita muni. Hita muni. Hita ngai di kamai. Amen. Het is woord julle nog aan nooit wie. As julle kom hierdie persoon wat kom wat hy moet nou kyk lang weggebly van die huis af. Kom maar as jy kom, dan moet hy nog die water spoel met sy mond en vir jou kom spoel. Word jy nog as spoel? Ja? Ana katay. Yes! Niet dat je cara het, man. Hai? Wie is jy? Alles jy my beste opa, jy spoel nie op my nie. Die waar is onder die onkende. Kinder, toe praat ek, toe kom ek in die winkel en ek hou ons daarvan. Ek is klaar, die waar is. Ek hou ons daarvan. Ek hou daarvan dinge wat met my gebeur. En ek kom in die teel en ek koop daar so. Sien dat mama, jy saai daar.
O denk hoe mijn zusters, pastoorszusters, zijn er niet. Zeg je, ai, man, dat is samen, wat is samen, is het recht zo. Zie je dat mee? Mijn pastoor zei, hoe kan? Die samen is het werk met toebereid. We gaan gebaat. Die dat je niet daarmee. Oh, dan denk ik ook eens gezaaid, dat is Amen. Sis que tu vas a contar aqui. Tu já me. Maar nou niet dat. Ik kom weer met een keer. Maar ik rijd niet meer niet. Ontkent het kan ik niet aan was bij je. Maar je was nog steeds. Jullie samen zeggen. Is het toeberen? Zie je nog samen? Is het toeberen? Oh Hanna. Ya que tú, no te hayas trío. Un arrastra de ahí y un traí. Mamaki. Zo, ik ontkende de gepraat. En die vrouw is geheeld. Hier. En ontkende praat die, ontkende preek die ook dangen. Maar van de weer niet. En die persoon is met hij ding. En daar hoe ga ik in God man. Hoe ga je? Dan ben je niks weer die. Dan preek je niet ten net zo. Jij weet ook niet dat die broer, die zuster, de broer in de kamer niet. Jij kent niet dat. Maar jij praat met broer. Hou op. Hou je op. Om je zuster te slaan. Hou op. Ja. Hanna, hoe haar zuster kijkt. Nee, dan maar moet ik het niet laten. Ook pastor ik al lang dus kira kakak tuh kan. Ik al lang dus kira omsi ya. Hama dia berat ya saja kuat dari berat dari kucing. Selalu. Semua. Godsman. My sin, Emmanuel, Laurita, berapa? Maka mens, jalus biar tu saya mari, teman saya tadi bigi mar, bigi. Bigi kan terus nahu kasih by bro itu apa di Arab, pastor kepelai. Kadang my bro tu om di Bruce kepelai maliso bayar ni. Bayar. Maar ek beli, bayar met beli itu sebenarnya ni. Kasih kan my bro is eerlijk. Sy sal vir jou smaak oop. Sy sal ook vir jou vra, hoekom, waarom haal die ding uit, mooi uit, haal hom uit, dat die haal die ding uit, praat. Praat. Nou, wat wil ek ook al gesê? Sy praat is tyd. Nou, die woord, jy kan zo'n beetje liever konosi, maar toen zei ik nog voor hem, God wil niet. God had jaloezie. Die woord zegt ons, hij is een jaloerse God, alleen is hij jaloers. Ja, akan sedang Die man is, het jullie eerlijk. Jij kan jaloers, maar God is een jaloerste van ons allemaal. Ja, laten wij jaloers. En hij praat van tahu sedikit. Wat bukan lagi sister moet getrouwd worden, wagen wat ze moet praten dit. Mijn vader is nou ontrouwen die droga nama. Wat is droga nama? Vertrouwen is het. Vertrouwen elkaar is het aan. Maar als je nee, hey man, wat ze moeten praten. Als je nou, Dus recht. ja, jullie moeten elkaar vertrouwen, kom ik zeg zo. Hey, jullie moeten elkaar vertrouwen, want ik vertrouw mijn vrouw.
Sy sal nooit met 'n man rondstaan nie. Ja. Die dag wat ek vir haar sê, sal ek reguit vir haar sê, hou op om rond te staan. Sy wil reguit sê. Want ek weet, sy staan nie so rond. So jy vertrou jou vrou, jy vertrou jou man. Ek is 'n godsdienstige man en ek kan met 'n suster gaan staan, maar op 'n manier. Op 'n manier. Hier zo staan en hoor wat die zuster. Maar het gaat aan Iets is wat die vertrouwen versterkt. En dat is het gebed. Ons moet bid vir die huwelike. Ons moet bid vir die huwelike. Ons moet bid vir die kinders van die Here. Ons moet bid vir die pastore. Ons moet bid vir die kinders van God. Amen. Amen. Wat het Paulus gesê? Bid vir my. Ja. Dat ek die woord mag kry om die verborgenheid van God te verkondig. Bid vir my dat ek vir julle reg moet lei. As u wil hê, mooi preek, maar hier wat ek vir my nie. Ja. Bid vir my dat ek die woord kan ken. Om vir u dis soos 'n blinde skaap te lei nie. Bid vir my die mans. Ek sê altyd vir van Gobamas, bid julle vir my korrepate. Ida ama kai kuitu. Maar julle bid nie vir my nie. Nou weet julle, ek moet vir u in gees en waarheid preek, maar u bid nie vir my nie. Alle mensen bid dat ik in de hoerery moet vallen. Maar iedereen slaapt. Alle mensen bid dat ik in die zonde moet vallen. Alle mensen willen, ik moet niet, die dienst moet die voor hem toe gaan. Daarom dierbaar is ek so bietjie per maandag oor die profete. As jy dan lees, toe jy hierso so gemaak het, toe kyk ek julle maar net hoe los ek maar alles. Los ek maar alles. Ek is bietjie streng op profete. Amen. Ek is bietjie streng oor die profete. Maar hoekom? Hy is 'n wag van die Here. Want hy is aangestel vir die huis van die Here om wag te wees. Amen. Heerbaar is. En so kom ek baie streng is oor profete, maar ek kom net nie by die punt nie. Maar daar sal 'n dag kom dat ek by die punt sal kom. Ek is nie profete, maar ek kan 'n profeet coach. Ek sal hom coach. As hy daar uitkom, dan is hy 'n ware profeet. Amen. Jy sal nog tale praat, dan haal ek jou uit, dan skud ek jou uit, dan gooi ek jou neer met die grond en dan rol ek jou daar. Dan gooi ek die tale praat, en as jy daar uitkom, verhouding aan hom. Amen. Dan wij zijn daar aan dan zijn kom af, ze gaan niet gaan krijgen. Want ik zoek hier boodschappen wat die zo slinger niet. Amen. Als ik praat, dan moet ik lezen. Let's de woorden. Wat zie je hier? Dierbaar is. Mama kan. Ik kan niet aan hameren. Tidak, elok die oman, hij kan niet hameren. En ze komen en zeggen, ons hoeft niet met die andere mensen geleerd. Ons heeft niet goed. Ons heeft niet goed. Ons heeft niet goed. Ons heeft niet goed. En ze altijd, als je die
Lord. Glory. Yes, Lord. Heer, ons eer Hy U. sal jou sê. Wat is die geheime van geskaap wat daar onder is? Hy sal die waarheid ding. Verdekte dinge. Here precies. Verdekte dinge. Ja. Mama dat hier maar is. Amen. Ika ito mo isa wari. Ama tika ka. Amen. Idala koi katong kauku. Dala koi katiku. Ataka komutisi kwelka. Ja. Los die mensen. Hij kan preken zoals hij preekt. Maar jij blij met je gezonde leer. Die met babels. Amen. Je weet hoe je ontvangen. Yes, Lord. Yes, Lord. Glory. Jij weet hoe video geleerd. Ja. Mama moet je kakatsi kwa baema. Mama moet je kakatsi. Amen. Nou toen praat ik, toen zei ik eerder met mijn zwaar. Mijn zwaar. Ik wil met je gaan. En ik ga met die leertaal zo. En bendoek. En die pastoor me zegt, hij kijkt voor mij zegt. Wie is hij? Wie is hij? Hier kan toch niet laten dat ik jou gaan leren. Waarom wil je dat ik jou zeg? Is real. Is real. Ja. Kom ons blij met die Heer. Ons heeft die tools. Ons moet hulle net recht gebruiken. Ja. Ons moet hulle net recht gebruiken. En ik zoek dat ding. Dat onderscheidende gaven zoeken. Zoek nog dat ding. En als ik een Christ aan de pijpling is. Hallelujah. Yes. Amen. Mag die naam van de Heer geprezen worden. Yes, Mag die Lord. naam van de Heer groot gemaakt. Yes. Waarvoor het u met die Heer uitgekomen? Wat was die reden dat ik er niet met die Heer uitgekomen ben? Amen. Ja? Go. Hier daar rondgetypt, zoals mijn pa gepraat heeft. Hij heeft rondgetypt en God is. Maar toen die genade van God bij hem gekomen. Yes, En Lord. hoekom is u met die Heer? Wat is die doel dat u met die Heer is? Amen. Dat moet een reden wees. Ik heb met de Heer gevraagd. Eet mij van mijn lief, want ik liep mij ze af. Het is mij gevat. Nou, hoekom heeft hij mij gepreekt? Wat moet ik doen? Zeg nog van de Heer laatst week. Heer, die heeft van Paulus als apostel gemaakt. En die heeft van mij gezegd als apostel. En die heeft van Paulus voor heidenen geroepen. Voor die heidenen. Hij moest voor die heidenen gaan preken. En wie moet ik preken? Zie je dat in ons praat? Maar Paulus moest voor die heidenen preken. En hij moest voor Christus, moet hij tegenwoordig. Ja. Ja? O tita, daar tegenwoordig. Zie daar dat die allemaal. Ja, precies. Glory. Aman aja basta. Hanya aku gimana lagi? Praise the Heer. Yes, Lord. Jij moet er niet apostel wees. Ja. Daar moet dat doel wees. Jij is een profeet. Zo wat een profeet is die. Amen. Ya. Here ons precies. Elke profeet. Evangelist. Wat een evangelist is die? Waar is jouw standplek? Waar is de grondgebied? Allemaal is snijders. Maar waar is jouw snijd? Waar ligt? Waar is jouw positie? Amen. En die bediening ons is in Christus. Ons is in Christus. Ons kan niet net komen en net daar is niet. Ons kan niet net niet.
en gejaagd. Ochtend gaan uit, gaan eet. Kom terug, eet. Goeie. Nou, wat een soort schap is hij? Sama sendiri, kontra sendiri. Na die conferentie gaan vragen die Heer. Wie is ik? Jezus. Amen. Ik is een apostel. En wat er? Als je gewoon niet door nama. Ach, die tati. Wat is mijn broer? Is ik genoeg? Hier zo? Of weet je dat? This? Ja. This? Is die allemaal wat appels? Man, hoe ze ook krijgen. Zij kan je ook krijgen. Zij kan je ook krijgen. Als je bij met de Heer praat, de Heer antwoordt hier zijn woord. Grap ik niet, maar hij antwoordt ook hier zijn woord. Hij antwoordt ook, jij zal goed gaan doen. Als krijg ik niet wat zo gaan, jij zal hem gaan krijgen. Amen. Tidak elopa amat sikap. En gees en waarheid. Dan eerst zal ons die Heer vinden. Maar nu onoripaat goed niet. Het zegt, ons kan niet 30 jaar bij die Heer blijven. En nog onoripaat goed is. Is waar. Orang yang dia ngaku kan, dan kene kita lesbi. Dan moet die Heer ook maken. En we gaan zeggen, dat je bak goed waarin het is. Maar die gaat zeggen, als ik op die zonde zei, zal ik je dood maken. Nee, Heer. Die loon van die zonde is dood. Maar die genade gaan we met God geven. Amen. Prijs de Heer, mag de Heer toch erin. Maar hij wordt de zin. Ik hoop jullie het gevat. Ik hoop jullie het gevat. Hij begint. Wat maakt die dingen wat zeker klomp? Wat is hier niet? Wat jouw is. Ja. En we gaan werken. Als je daar is, hou op om jaloers te wezen. Salomon, jullie wat niet nou getrouwd is. Die tijd, jullie wat zo niet getrouwd is. Wees die Heer. Dat is zeker jaloers. Dat is kijk, zeg dat je oud bent en zo daar in de zak. Ja. Ik mag daar in de zak. Dat is Sorry toch. Onze stem gewapens. Staat ik Salomo in die twee broeken te brengen daar zo. En mijn zuster komt ook daar. En die zomer komt en zegt, brada staat niet dat als een kijk het ook, wonder, het ook negatai. Amen, chwat. Ja. Dat is begonnen. Dat is Amen.